Mila, 'n 11-jarige meisie met 'n liefde vir avontuur en kort krulhare, was besig om in haar ouma se solder rond te snuffel. Dit was 'n stowwerige Saterdagoggend in Groenvallei. Sy het gehoop om iets interessant te kry. Terwyl sy 'n ou kus oopmaak, val 'n klein blink goue sleutel op die vloer, saam met 'n ou stuk papier waarop boogskietbaan geskryf was. "Mila, wat doen jy daar bo?" roep haar beste vriend Frodo van onder af. Frodo was 'n vindingryke seun met 'n groot glimlag en 'n talent vir raaiseloplossing. "Kom kyk gou," antwoord Mila opgewonde. Frodo klim die soldertrappe op en saam bekyk hulle die sleutel en papier. Die sleutel was klein, maar pragtig, met fyn patrone in die metaal. "'n Boogskietbaan. Wat beteken dit?" vra Frodo en vryf sy ken. "Ek weet nie, maar ons gaan uitvind," sê Mila. Net toe spring Mirai, Mila se groot grys kat met groen oë, op 'n rak en miau. Haar stert swaai nuuskierig, asof sy saam op die avontuur wil kom. Mila en Frodo neem die sleutel en papier na ouma in die kombuis, waar sy besig was om mieliepap te roer. "Ouma, weet jy iets van 'n boogskietbaan?" vra Mila en wys die sleutel. Ouma glimlag geheimsinnig. "Toe ek klein was, het jou oupa 'n boogskietbaan in die bos gemaak. Dit was sy trots, maar niemand gebruik dit meer nie. Dalk sluit daardie sleutel iets daar oop. Kom ons gaan soek," sê Frodo en gryp sy rugsak. Mila pak 'n ou boog en pyle wat sy in die solder gekry het. En Mirai, wat agterna trippel, stap die drie vriende na die bos. Die bome was dig en die voëls het vrolik gesing. Na 'n rukkie kry hulle 'n verlate boogskietbaan, ou teikens met verbleikte ringe en 'n klein houtkas wat met 'n slot toegesluit is. Die slot lyk presies reg vir die goue sleutel. Mila steek die sleutel in die slot en draai. Klik! Die kas spring oop en binne lê 'n ou boogskietkaart, 'n verweerde pyl en 'n briefie. Frodo lees die briefie hardop. "Aan die vinder, die beste boogskutter is nie die een wat die meeste punte kry nie, maar die een wat pret het saam vriende. Geniet die baan, oupa Jan." Mila lag. "Kom ons probeer." Sy tel die ou boog op, span 'n pyl en skiet. Die pyl tref die teiken. Nie in die middel nie, maar naby genoeg. Frodo klap hande. "My beurt." Hy skiet ook. Sy pyl land langs Mila se. Mirai spring op die teikenpaal en miau, asof sy die punte tel. Die vriende lag en skiet nog 'n paar pyle. Nie om te wen nie, maar om dit te geniet. Toe die son begin sak, stap hulle huis toe, tevrede met hul boogskietavontuur. "Die sleutel het ons na iets spesiaals gelei," sê Mila. "Ja," stem Frodo saam, "vriendskap en 'n bietjie pret."